Hulle sê by vraag 32, 'n eksotermiese reaksie. Dis dit. Dan denk jy maar dankie. So kom ons gaan net gaga deur hierdie fantastiese mooie eksotermiese grafiek wat ek vir julle getrek het. So jy moet weet met jou eksotermiese grafiek of endotermies ook, maar kom ons spesifiek hierene, het ons energie op ons y-as en soos wat die reaksie verloop, so kom ons noem dit net tyd op die x-as. Jy moet weet dat die eksotermiese grafiek sal altyd so 'n vorm hê, want daar waar kom ons sê hierso is ons reagense, daar waar ons reagense se energie begin, is altyd op 'n hoër plek as daar waar ons produkte eindig. En jy kan sien, die produkte het 'n laer energie, so ons kan sien wat gebeur met die energie word vrygestel, dit word weggegee. Dan net basies goedjies wat ons moet weet is dat hierdie kurwe hierso tot daarby sy toppunt is die energie wat ons opneem. OK, nie ons nie, die reagense. Die reagense neem energie van waar af van of die omgewing op sodat die reagense se bindings kan breek om ons produkte te vorm. OK? Daarbo het ons dan ons geaktiveerde kompleks wat net so 'n blokhakkie daarso is, geaktiveerde kompleks. Dis daai toppunt van hoeveel ons energie genoeg gehad het om dan ons produkte te vorm. So dis waar die reaksie ja, na terme dan eintlik begin. Dan ek wonder of hierdie gaan werk. Hier kan ons die pers sien. Meer inleer. So is daai nou baie mooi. Kan ons sien dit is waar energie vrygestel word. OK, so nou het ons genoeg energie gehad om ons produkte te vorm. So hierso stel die chemiese reaksie energie vry in die omgewing en hierso vorm ons produkte. So eksotermiese grafiek se en dan kom ons met die terminologie nou doen. Hierdie ding hierso is ons EA, kan ons hoekom doen hy dit? O ja, ons aktiveringsenergie. OK? Dis waar ons energie nou nodig is tot ons daar by ons reaksie kan begin waar ons dan nou energie opneem om dan die reaksie te laat begin. Die verskil in hierdie dot lines daar noem ons delta H of die chemiese woord is enthalpie. Dis net die verskil in energie van waar die produkte en die reagense is. OK. En jy moet weet dat met 'n eksotermiese grafiek, eksotermies moet ons enthalpie delta H altyd 'n negatiewe antwoord gee. OK. Ons het vir julle oulike rympie. So dan net deur jou afleiers te hardloop, dan gaan jy sien by vraag 32 sal nommer B die regte een wees of afleier B want hy sê stel hitte vry aan die omgewing. OK, so dit is 'n maklike een om altyd te sien eksotermies stel hitte vry so die omgewing gaan warm word. Maar onthou dis nie die enigste manier om mense dit kan klassifiseer nie. OK. Nommer B. 35 wat een van die volgende chemiese reaksies verteenwoordig 'n fisiese verandering. Nou Die maklikste om te onderskei tussen 'n fisiese verandering en 'n chemiese verandering is by fisiese veranderings vorm daar niks nuuts. By die produkkant nie, die fase kan verander, maar die samestelling is dieselfde. Terwyl by chemies vorm daar heeltemal iets nuuts. So net dit alleen sal vir die antwoord hier gegee het, want kyk bietjie of jy kan sien. Water bly water. Wel, hy was 'n vloeistof en hy word 'n gas. Fyn. Dis juist wat fisiese verandering beteken, is die fase verander. Maar die substans bly dieselfde. Is dit waar vir B, stikstof plus suurstof, ek kry totaal iets nuuts. Sorry, dan's dit chemies. Kalsiumkarbonaat word kalsiumoksied plus CO2 gas. Dis totaal nuwe produkte wat vorm. Dis chemies. Koolstof plus koolstofdioksied gee vir koolstofmonoksied, heeltemal nuwe produkte. So die enigste een wat fisies was is nommer A.